Goedemiddag. Hallo, hallo Jelle. Het is lekker om hier te wees. Hallo allemaal. Kan jij ons gast voorstel? Ach, wie ken nie vir Isak de Vries nie? Allemaal by die woordfees. Ken vir Isak achter die camera, voor die camera. Hy is op die verhoog. Hy is skrywer. Hy is 'n resensent. Hy is in die uitgeversbedryf. Isak is sy een naam is Isak Lees op Instagram. Isak en boeke is synoniem. Welkom Isak, is heerlik om jou hier te hê in jou hoedanigheid as bemarker by Lapa Uitgewers. En dit is inderdaad 'n voorreg om hier te wees, Annelies en Theresa, baie dankie. Ek volg al vir Boeke Maak Kranke vandat jy oopgemaak het. Dit was vir my nog altyd 'n heerlike niekie om te dink, wow, ons kan nou bekendstellings doen oor die internet. Toe julle nou vir my vra of ek wil deelneem, want ek onmiddellik hierdie mooi oorfone vir my gekry, en ek is reg, ek het selfs my tande geborsel vir hierdie vergadering, so ek is absoluut reg vir julle, baie, baie dankie, dit is 'n enorme voorreg om hier te wees. Baie bly. Boeke aan my hart, en Boeke Maak Kranke is baie, baie naby aan my hart, so baie dankie. Dankie, en baie dankie vir julle ondersteuning van die begin af, want van die eerste boeke wat ons gedoen het, was van Lapas in, en toe ons vir julle sê ons wil het doen, het julle dadelijk ingestem, en ons net reg van die begin af ondersteun. Ja, ek dink Lapa het ons kan nou daar gesels, maar ons het baie vinnig agtergekom, dat as mens nie in hierdie vreemde tyd van inperking heeltemal anders te begin, gaan dink oor boeke en boekebemarking en boekverkope en so aan nie, dan gaan ons net verloor. En so ons het eenvoudig net van dag 1 af, en ek sê nou ons, Lapa is natuurlijk deel van 'n groter bestel, ons is nou deel van Penguin Random House South Africa, en die hele span, die hele groep het eenvoudig besluit, ons gaan net eenvoudig hierdie COVID ding moet aanpak op 'n manier wat vir ons terwille sal wees en wat ons boeke terwille sal wees. Daar was vanoggend 'n baie mooi ding gewees. Die groep, die groter groep Penguin Random House, het so 'n nuusbrief wat so eenmaal 'n week uitgaan, en hulle vraag gereeld van mense so, wat doen julle nou daar by die huis? En dit hulle nou onder andere gesê, maar daar is nou baie vrouens het onmiddellik ingeskryf, maar waar is die manne? Dit hulle vir ons by Lapa uitgedaag, en ek het toe nou maar my goed ingestuur, maar wat nou vir my nog mooier was, is ons het ook vir die mense, vir ons personeel in die stoor gevra, en ek gaan nou iets daar sê, maar hulle is mans, hulle is allemaal mans daar in die stoor, en want wat daar gebeur natuurlijk is, hulle is van die essentiële werkers wat nou al terug is om te gaan pak, so hulle is elke oggend baie vroeg, is hulle reeds op in die koue, en hulle werk ontsettend hard elke dag, 'n voldag in die store. So dit is toe nou 'n wonderlike teenpool nou hierdie werkers wat nou by die store is, wat nou as die vraag is, werk julle in pyjamas? Die antwoord is nee, ons staan baie vroeg op en ons trek ons klere aan, ons pak boeke, ons is lief vir boeke. Die gesprekke rondom inperking en die maniere waarop ons moes aanpas, het vir ons allemaal uitdagings gebring. En dit wat die nuwe normaal is, dis vir party mense een ding en vir party mense ander ding. En wat julle by Boeke Maak Kranke reg gekry het, is om almal te laat reg op sit. Julle was van die eerste mense, julle was die eerste mense in Suid-Afrika wat virtuele boekbekendstellings gedoen het. Baie kort daarna het 'n baie groot winkelketting ingespring en 'n soortgelyke ding gedoen. So baie geluk, dit is verskriklik lekker, en Lapa was van die begin af baie trots om deel te wees hiervan. Dankie, ja. Ons is... Ja, jy laat ons nou, dit is eintlik 'n baie groot kompliment vir ons. Is, ja. Een van die groot uitgewers, want Lapa op sigself was al 'n grootte, en toe hulle nou deel geword het van Penguin Random House Suid-Afrika, is dit 'n al 'n groter kompliment. Dankie, Isak. Ja, dankie vir julle. En as Boeke Maak Kranke die grootste virtuele boekbekendstellingsruimte in Suid-Afrika, so voilà. Julle is waarskynlik die grootste virtuele boekbekendstellingsruimte in die wêreld. Ek wil, wat is voorreg om met julle saam te werk. Dankie, dit is wonderlik. Ja, wat. En iets wat nou tyd in perking bestaan het, gaan nou definitief ook aan buite in perking as dinge weer normaal in aanhalingstekens is. So, ja, nee, ons het geen planne om te stop. Ja, nee, kyk, ons lysie is al so lank.
Ja, mag ek daarop reageer? Die wonderlike ding is dat, kyk, ek is nou meer as 20 jaar in die boekbedrijf en bekendstellings doen ons baie. En dis wonderlik om iemand van aangezicht tot aangezicht te hee. Ek wil die eerste keer dat ek vir iemand soos Marita van der Vijver in levende lywe ontmoet het, was een wauw oomblik. Ek onthou selfs baie jong, een van die eerste fotografie opdragte wat ek gehad het, was om vir Etienne van Heerden te gaan afneem, kort na dat Toerberg verskyn het. Hy was een jong man met een gladde gezicht en baie hare, en hy was verskriklik skaam. Het is wonderlik om mense van aangezicht tot aangezicht te ontmoet. Ja. Die realiteit is net, ons kan dit dikwels nie doen nie. Ek kan nie altyd daar wees as, selfs in die Kaap, as iemand invlieg vanuit die buitenland uit, en ek het een vergadering, dan kan ek nie fysisk die ding bywoon nie. Wat nog te sê van iemand wat in die platteland woon, of wat nog te sê van iemand wat in 'n ander stad woon? En wat julle hier so reg gekry het is om dit te demokratiseer, en daarvoor sê ek verskriklik dankie. So ons is baie trots op Boeke Makranka, en ons gaan julle definitief na inperking nog baie lang steun, so baie dankie. Baie dankie, dankie, dit is lekker, dit maak dinge die moeite werd, ne. Maar ons het nou baie gesels oor Boeke Makranka, wat glad nie die plan was nie. Ja. maar so terug na die uitgeversbedrijf, Isak, ek het die afgelope tyd baie respect gekry vir die prosesse in die uitgeversbedrijf. Jy weet, van dat die manuskript gelever word in sy eerste rou vorm, totdat daar 'n boekbekendstelling virtueel of van aangesig gedoen word. Wil jy vir ons 'n bietjie meer vertel van die stappe van 'n boek, van dat die skrywer klik op send met 'n soen op die keyboard scherm, ja, totdat die boek op die rak is in die lesershande? Baie graag, in breed trek, en onthoud, geen twee boeke gaan deur dieselfde proses nie, maar ek dink, as ek nou vinnig mag praat, die eerste wat gebeur wanneer 'n manuskrip aankom by 'n uitgewer. Ons praat van die sogenaamde slush pile. Nou, dis iets wat baie mense oor praat en wonder, en dit beteken doodgewoon net, dit is waar al die boeke gaan lê wat inkom. En dit is anders as Etienne van Heerden bijvoorbeeld een boek aanstuur, want allemaal weet wie hy is, of as Jeanette Pauls boek opdaag, dan weet jy precies wanneer hy inslot, want ons weet precies wanneer sy een volgende boek gaan lever. Maar wanneer 'n onbekende skrywer, of twee onbekende skrywers wat saamgeskryf het, nou aan 'n boek vir ons iets lever, dan moet het gelees word. En ek kan regtig vir julle sê, ons lees daar boeke. Ek is bijvoorbeeld baie trots daarop, baie jare terug het ek René Warrington's eerste boek ontdek op 'n slush pile. Ons het nou onlangs, het ons verlede jaar het ons haar tweede boek Smit Motors uitgegee, maar haar eerste boek was Oktober gewees. Oktober was die eerste ene. Smit Motors was die ene wat nou verlede jaar by Wenkbrau verskyn het, en wat 'n fantastiese boek. Maar goed, ja, inwoorde, dit is werklik ware boek wat enige iemand moet lees. Maar ek dink die eerste belangrike ding is daai boek word gelees. En dikwels word dit eers intern gelees, wanneer uitgewer besluit, hier is iets wat regtig die moeite werd is, dan word dit gestuur na 'n volgende groep, wat dikwels dan 'n buitekeerder is, en dan word terugvoer gegee aan die skrywers. Die skrywers kry dan die geleentheid om dan daar die boek weer te, en dikwels is daar nogal redelik, vooral met die debuut skrywer is dat dikwels nogal heel wat veranderinge die eerste keer. Baie mense lewer kommentaar en jy moet nou maar uitpleis en uiteindelik sê, dit is my boek, ek wil het so hê, maar ek luister hierna en hierna. Nou, dit is gewoon die eerste stap. En interessant genoeg, mense vra dikwels nou maar waarvoor betaal uitgevers. Ons betaal baie dikwels vir daai eerste lesers al klaar op 'n redelike ernstige fooi. As ons hoegenaam dink, so is die moeite werd om 'n boek uit te gee, dan word daar al klaar geld uitgegee op daardie stadium. Dan wanneer die boek dan inkom, en sê nou maar jy en jou uitgewer dan nog 'n paar klein goedjies wat verander moet word, maar die boek kry dan 'n slot op ons publikasieprogram. En dis belangrik, want onthou, ons beplan al nou al vir boeke wat volgende jaar gaan verskyn. Selfs ons bemarking en al daai tipe goed is agter die skerms reeds besig met goed wat lank vooruit verskyn. En dan, so dan gaan jy nou, die volgende stap gaan dan wees, dat as jy in die uitgewer dan tevrede is, gaan dit na redakteur toe. Jou redakteur is dan jou volgende leser. Teen hierdie tyd het jy nou al
gesels met jou keurders en julle het nou al structureel gekyk na die boek. So hun redakteur is dan nou die volgende persoon wat dan nou regtig waar elke liewe sin weeg, wat elke liewe oomblik in die boek weeg en sê, maar weet jy wat, jy het hier op bladsy 14 het jy iets geskryf wat nou hier op bladsy 88 'n probleem is. En dit is wat 'n goeie redakteur doen. 'N goeie redakteur beskerm die skrywer teen hom of haarself. Natuurlik word daar na taal gekyk, maar daar word ook struktureel net na die hele proses gekyk. Wanneer daardie proses klaar is, kry die skrywer weer 'n geleentheid om deur die manuskrip te gaan, veranderinge aan te bring en dis meer. Dit is 'n gesprek, onthou, dit is uiteindelik die skrywer of die skrywers wat dan saamskryf se boek, maar uiteindelik is dit ook ons wat dan die risiko dra en ons help dan uiteindelik om so 'n goed moontlik boek te maak as wat ons kan. Ja. Dan wanneer daardie proses klaar is, word die boek geset. Nou weer eens mense, ek wil as jy gaan kyk neem maar enige goeie uitgewer in Suid-Afrika en daar's baie goeies in Suid-Afrika. Ons is trots op Lapa, ons is trots op Penguin Random House. Maar kyk ook maar net doodjievoudig, daar's 'n stadium waar ek 'n boek kon optel van NB en jy kon hom enige plek oopmaak en ek het geweet dit is 'n NB boek, want daar was 'n ontwerper gewees met die naam van meneer Vrom wat 'n baie bepaalde lettertype aan Tafelberg se boeke geset het. So jy kon op 'n gegewe oomblik kon jy in die middel van die nag vir my 'n boek wys en ek sou onmiddellik geweet dit is Tafelberg boek. Ons het dit intussen 'n bietjie verander. Maar gaan kyk 'n bietjie maar na goeie uitgewers in Suid-Afrika. En dan kyk jy na hoe daai boeke lyk versus die tipiese boek wat uitgegee is deur so kleinerige maatskappytjie wat 2,5 mense, 'n halwe hond en 'n rekenaar het. Ek wil, jy sien onmiddellik dat die uitleg van 'n boek wat professioneel gedoen is, is fantasties. Nou daarvoor betaal ons ook. Dan word die bladsyproewe nagegaan en daar's gewoonlik ten minste 2 proeflesers en nog 'n die uitgewer lees dan weer, die skrywer lees dan weer en al die foute en goed word hopelik raak gesien. Dan word dit nog 'n keer nagegaan en nog 'n keer nagegaan. Partykeer gaan ons tot 3 of 4 stelle proewe om seker te maak dat elke liewe fout aangespreek is. Nou het ons uiteindelik 'n boek wat ons na die drukker toe kan stuur. Nou op hierdie stadium split jy dan weer in 2. Daai PDF word dan gestuur om aan een kant dan 'n e-PDF te word wat ons dan weer kan verkoop op Kindle, op Kobo. Ja. Op Gardeners, op Lapa se toep, en dan natuurlik gaan dit drukker toe. Nou die drukproses is heeltemal fascinerend. Ek dink ek moet nou daarop ingaan nie. Dit is hele gesprek op sigself. Ons moet eintlik 'n slag boeke maar kranke toe neem na 'n drukker toe. En ek is ernstig, dit sal ongelooflik interessant wees. Maar ek sal dit baie graag vir julle help reël. Dat ons 'n slag. Nee, ekskuus, ons het nog nie eens aan die voorblad geraak nie. Wel, precies, is ons nog nie eens in voorblad geraak nie. En in die hele proses word die voorblad ontwerp en jylle weet, ek wil wat mense sê, we judge a book by the cover. Ek wil die hoeveelheid ure en tyd wat ingaan in 'n goeie voorblad is fenomenaal. My collega Ian Denneville spandeer werklik waar ure en ek blyk nog ander werk ook om te doen. Hy is ook 'n baie, baie belangrike deel van my bemarkingsspan. Maar een van die goed wat hy doen is om seker te maak dat elke liewe voorblad regtig goed is. Hy is nie die enigste ontwerper in Lapa nie, maar ek wil, so met ander woorde, daai prentjie, daai hele ding is fantasties. En nou word die boek natuurlik met 'n mooi voorblad en met 'n agterblad teks. En onthou, intussen is ek en my span nog besig om te werk met die bemarking. Ons werk saam met die uitgewers om te sê, hoe gaan ons hierdie boek bemark? Watter invalshoek maak om anders te? Wat maak hierdie boek nuut? Dan word die boek intussen, terwyl al hierdie prosesse nog plaasvind, ek lank voor tyd na die drukker toe gaan, het ons verkoopespan gaan lê dit voor aan ons boekwinkels. En ons boekwinkels natuurlik, onthou mense, die boekwinkels is die bloed van hierdie industrie. As daar nie 'n Baken Books in Suid-Afrika was nie, as daar nie 'n Graffiti was nie, as daar nie 'n Uppercase of 'n exclusive books of ek wil selfs boekwinkels, da's kleinerige boekwinkels wat soos 'n plaasstal werk, Jasmine. Ek kan baie noem, hier in die Kaap het ons die Book Lounge, daar is die Protea boekwinkels. As dit nie vir daardie groepe was nie, dan sou Lapa nooit bestaan het nie. Maar so ons werk byvoorbeeld baie nou met die hoofkantore saam, ons werk ook, ons het verteenwoordigers wat dan intussen, terwyl hierdie boek nog in die proses is, gaan verkoop hulle daai boek aan die boekhandelaars. So
dat wanneer die drukker nou uiteindelijk klaar is en ons die boek inneem na ons toe, dan word het weer die hele processen gaan. Daar stoor mense van wie ek net gepraat het. Hulle kyk na elke boek, dis is om 8000 babiekies in beslag te kry. Boem, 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 die boeken moet opgepas word, moet mooi gemaakt word, moet verpak word, soos een doekie omgesit word en weer verskeep word met een mooi stukkie om vir die regte mense. Dis wat die stoor mense doen. Dit is een ongelooflik proces. Intussen word hy dan as een e-boek ingeneem, so dat ons om ons e-boeken kan verkoop. Hy word na die story toe verstuur en weer eens daar is ons, ek wil, dink aan elke liewe lorry bestuurder wat recht deur die land gaan om daar boek af te lever. Ons praat van, ons het boekwinkels tot in Pofadder, ne? Ons het boekwinkels in Springbok. Daar is een boekwinkel in die Springbok Hotel. As jy in boekwinkel, as jy in Springbok inry en jy gaan in die Springbok Hotel en is Lapa's boeken daar. Dis hoe ver boeken in Suid-Afrika strek, en al daar goed word gekoordineer, dan begin, ek en my span werk met bemarking, ons doen die sociale media bemarking, ons werk, dan stuur dan die boeken vir die korante en vir die media, ons stuur het vir boeken met kranke aan, sê, wil jy nie asblief vir die skrywe praat nie, ons is opgewondeer, wow, jy weet, en ek bedoel, uiteindelik is dit die manier hoe ons het, want hoe meer mense oor een boek praat, hoe meer publikasies oor een boek praat, hoe meer mense soos boeken maar kranke uiteindelik vir ons help om die boodskap oor een boek te versprei, hoe makkeliker word het om daar die boek in een waarderende leser se hand te kry, wat daar boek koop en dit waardeer, en dan is ons gelukkig. Ja, so as iemand wil klaar dat die boek duur is, dit is waarvoor jy betaal. Hierdie hele proces wat jy sak nou net beskryf het, dis waarvoor jy betaal. En dis eintlik baie min. Dis en dit is ook waarom dit nie gesteel moet word. En correct, ja. Ja, ja. Kom correct. Ons praat met jou die stelerij van boeken, ja, asjeblief. Ja, maar ek dink dit is 'n belangrike punt. Ek net gesê, mense sê, vra dikwels ons, hoekom is boeken so duur? En selfs, hoekom is e-boeken so duur? Want daar mense selfs al maak as net die e-boek. Al wat uit die vergelijking uitgehaal word, is die drukkoste. En drukkoste is een minuskiele deel van daardie boek. As jy bijvoorbeeld vat, en ek wil dit ook net dat noem, want dit is belangrijk, want die uitgever kry baie klein deel van die boek, die skrywer kry een bitter klein deel van die boekse prijs. Dit is uiteindelik, moet die uitgever al die mense betaal wat ons nou van gepraat het, ons moet letterlijk selfs die lorrybestuurder betaal wat die boek gaan aflever, al die kostes moet berekend word. As jy e-platform toe gaan, daar, om 'n e-platform te skep, mense, dit is onkoopbaar deur Lapa, NPR uit saam is nie groot genoeg om ons eie platform te skep in Suid-Afrika nie. Ons werk daarom met mense soos Snappify. As jy bijvoorbeeld een boek by Lapa koop, dan is daar een platform waar het vir ons bestuur. Hulle kry een deel van die inkomste daaruit. As jy een boek by een boekwinkel gaan koop, kry hulle een deel van die inkomste daaruit. Wat ek net vir julle wil sê is, dit is niks minder as regverdig nie. As jy een boek koop, of het nou e-boek of op p-boek is, daar die stikkie koek word in verskrikkelijk baie dele verdeel. En dis regtig waar, soos om in inperking te sit, en jy sit met 'n klomp honger met oogies om die tafel. Ek wil daai honger oogies sien ons elke dag in die boekbedryf, want ons moet al daardie mense een stikkie van daardie koek gee, wat uit die boekse prijs betaal moet word. En dit is die probleem rondom om e-boeken te steel. Mense sê dikwels, en ek wil het ook net noem, dat, ja, maar as ek nou een papierboek gaan koop en ek geef my sussie, is dit mos nie verkeerd nie? Die antwoord is nie, het is nie verkeerd nie. Want jy het daardie boek gekoop, en dis een boek wat jy vir een persoon gee. Nou gaps jy een boek wat reeds onwettig afgelaai is op jou onwettige platform, en jy deel het met 100 mense. Dis 100 boeken wat gesteel word. Ja. En die vraag is partykeer, maar okay, maar ek het dit net aangestuur. Die antwoord is, ja, jy het dit net aangestuur, maar as ek nou hier buiten in die straat gaan en ek skaak een coke lorry met een geweer en ek sê stop en ek haal die ouwe daar uit en ek plik hom uit en ek sê van hartelijk weg. Dis die eerste ding, ek steel die lorry en ek steel dan die vrag. Maar nou gaan deel ek die coke-cola uit en al my maaikies en sê, gaan gee dit vir jou mense. Elkeen van die persoon wat met die krak coke-cola wegloop is net so skuldig aan die diefstal en sal tronk toe gaan as hulle gevind word. En dis selfde met boeken. Jy kan nie sê, oh, ek het dit gratis gekry, daarom stuur ek het gratis aan nie. Dis verkeerd. Asseblief mense, dit is werklik waar jy maak die industrie dood. Daai mense van wie ek nou gepraat het, van die lorrybestuurder, van die proefleeser, die setter, die ou die voorblad ontwerp, elke ene
sit uiteindelik daar en wag vir daai klein stukkie koek wat jy uiteindelik uit daai persoon se mond uitsteel. Jan Vermeulen het baie mooi gestel. Jy sê jy kry omtrent 'n brood vir elke boek wat jy kry wat jy verkoop. Jy steel iemand se brood. Dis eenvoudig soos dit. Ja. Ja. Ja, maar dit klink vir my asof e-boeke op sigself 'n hele gesprek werd is. Ons moet tog dink daaraan om op 'n stadium 'n gesprek te hê met jou insette ook, 'n hele gesprek oor e-boeke en die verwerking ensovoorts. Dit is 'n fascinerende veld, ja. En ek wil, ons sal dalk selfs iemand kon inkry wat nog meer weet as ek daaroor. Ek dink onmiddellik aan byvoorbeeld aan iemand soos Arthur Atwell, wat vir baie jare reeds aan die voorfront is van Suid-Afrika. Wel, ek en Arthur het op stadium saamgewerk en ek dink hy is deesdae 'n groter kenner daarvan as ek. Maar ek dink die belangrike ding is om te besef dat 'n e-boek is 'n boek. Dit is 'n produk wat jy as jy die ding in jou mandjie gooi en jy koop dit, dan het jy 'n lewenslange reg op daai boek. Solank as wat daardie diensverskaffer bestaan, mag jy daai boek uithaal en lees. Dit is nie iets, maar dit is in die regsterme staan bekend as efemere reg. Dis met ander woorde slegs vir jou van toepassing. As dit dan nou daarop aankom en iemand tel jou selfoon op of jou ek lees op 'n iPad, dan kan dit dalk nog sê, goed, dit is Isaac se iPad wat jy lees en dalk op daai manier, maar jy kan dit nie net gewoon aanstuur nie. En ek sê weer, onthou asseblief mense, die grootste probleem wat jy, die fout wat jy maak, is om te sê, ek het dit net vir iemand gedeel. As jy dit op 'n WhatsApp groepie sit of op 'n Telegram groepie of jy adverteer dit op Facebook en daar's 100 mense op daardie groep of 200 mense op daardie groep, dink net, dis 200 boeke wat jy steel. Dis, en wat nou deesdae gebeur is, die departement handel en nywerheid het baie nou met ons saamgewerk. Ek sit op PASA se bestuur. PASA is die uitgeversvereniging van Suid-Afrika. Ons werk baie nou saam met SABA wat nou die boekverkopervereniging van Suid-Afrika is. Ons werk weer baie nou saam met die internasionale uitgewers. En dis wêreldwyd 'n probleem, maar Suid-Afrika is dit 'n enorme probleem en die departement handel en nywerheid vir ons gesê, hulle sal die valke bystaan. En glo my, hulle gaan begin mense vervolg en jy gaan R10,000 per boek betaal as hulle jou skuldig bevind in jou hof. Moenie daai boeke steel nie. Dis baie goedkoop om 'n boek te koop. Vir R10,000 kan jy 'n hele klomp boeke aankoop. Asseblief, spandeer daai R10,000 reg en gaan koop daai boeke. Ons sal almal lief wees vir jou. Ja, absoluut. Terwyl jy so opgewonde is oor boeke, vertel vir ons uit Lapa se stal, wat is daar wat ons kan uitsien na wat is op pad? Ja. Ons het 'n paar baie lekker boeke waarna ons kan uitsien. Ek dink as daar kan begin, ek wil spesifiek met mense in inperking praat, maar vir oomblik net met volwassenes. So as daar kinders is, ons sal die gesprek versigtig hou, maar die eerste skyfie wat ons gaan wys is vir die volwassenes. Die jong mense mag luister, want julle mag eendag verstaan, ons sal die gesprek skoon hou. Maar ons het boeke baie spesifiek vir inperking gedoen. Die een se naam is Perk, en die ander ene is dan een wat ons spesifiek dan ook vir die grendeltyd gedoen het. Dis twee e-boeke spesifiek en ons het hulle interessant genoeg, ons het hulle regtig as e-boeke bemark. Hulle is en gewoonlik het party boeke vat tot 'n jaar om te maak, partykeer selfs langer. In hierdie geval het ons dit baie vinnig gemaak. Ons het die opdrag vir Didi gegee en gesê skryf asseblief, ons sal dit so gou as moontlik op die rakke kry, Didi Potgieter se Perk. En ons het toe ook vir Erla Marie Diedriks gevra om ook vir ons 'n lekker stomende boek te skryf. Dis romanses. Dit is boeke wat uiteindelik spesifiek geskryf is vir volwassenes. En ek sê so 'n bietjie tong in die kies. Daar's 'n ander boek wat ek daarmee saam wil bemark wat nou eintlik niks daarmee te doen het nie. Die boek se naam is Kom ons gee Isak. Kom ons gee kans om in vir ons in die studio te sit. Daar's hy. Nou kan ons sien, nou daai help my kind is anders. Julle sal sien dit is iets wat heeltemal anders is as die ander twee. En ek sê het baie tong in die kies, maar ek het dit nogal spesifiek gekies. As jy 'n ouer is op hierdie stadium
is ek baie seker daarvan dat na 50 dae van inperking is jy doodseker daar's enorme fout met jou eie kinders. Of hulle nou 2 maande oud is of nou 20 jaar oud is, my ouste kind is 22 en ek dink sy wil myl oor die kop slaan as sy my sien. Nou Christine Neser se boek is ek sê dit nou baie tong in die kies, maar hierdie is vir die volwassenes geskryf. Christine Neser se boek wil ek net gevinnig iets oor sê. Is 'n ongelooflike boek. Dit is nie fiksie. Neser is self iemand wat 'n opgeleide terapeut is. Sy's 'n spraakterapeut, so sy het mediese opleiding. Maar sy het met die heel beste breine in die land gaan praat. Ek sê so tong in die kies, daar selfs 'n De Vries in my neef Petrus De Vries is die hoof van kinderpsigiatrie by Rooikruis Hospitaal. So daar slim De Vriese ook in die land. Maar ek bedoel, ek sê toe baie tong in die kies, maar sy het letterlik met kenners gaan praat. Sy het ook met arbeidsterapeute gepraat. Sy het met die heel beste mense in Suid-Afrika gepraat en het eintlik 'n uiters toeganklike gids geskryf vir ouers wat dink dalk is my kind nie heeltemal normaal nie. Nou wat is normaal? Dis natuurlik 'n vraag wat ons baie lank oor kan praat. Maar hierdie boek nie net help dit jou om daar vrae te beantwoord as jy dink weet na 50 dae of plus in inperking het jy ernstige probleme met jou kind nie. Maar dit gaan ook vir jou werklik waar raad gee vir daai kinders wat aandag afleibaar is. As jou onderwyser 'n briefie stuur en sê luister, ek dink jou kind het 'n probleem, sit hom of haar op Ritalin. Wat doen jy? En dis hierdie boek is nie 'n mediese handboek nie. Hierdie is 'n boek is 'n ontsettende praktiese boek, maar waar met die heel beste breine in die land. So ek sê en ek sê dit nou baie tong in die kies, maar ek wil die ander De Vries, die slim De Vries is ook hier in. Ek wil dis mense, hy was 'n navorser gewees in Cambridge voordat hy gekies het om terug te kom Suid-Afrika toe. Dis die kaliber mense met wie Christine gepraat het oor hierdie boek. En dan, soos ek sê, baie tong in die kies, ons het die ander twee bygesit vir die volwassenes, net om te sê, ouens, as jy nou regtig waar nie meer weet wat om met die kinders te doen nie, koop hierdie e-boeke en lees dit in die privaatheid. Dis nie vir die kinders bedoel nie, dit is vir ou mense bedoel. Hierdie is heerlike, heerlike boeke, net om so 'n bietjie te ontvlug in die verbeelding in. Op 'n ander manier pas ek ook in, daar is perke aan alles. Ek dink daar's dinge wat agter grendels gehou moet word of nie. Wat is normaal? Eintlik is alles net anders. So ja. En Alta gaan ook jammer. Ek dog jy's klaar. Nee, ek is. Jammer. Alta gaan ook die 28ste Mei, 4:00 die middag praat sy met die potgieter onder andere oor perke. Ja, ons kan nog iets sê oor die romanzas, want as ons nou oor Alta praat en oor Didi, ek het vir julle 'n paar romanza voorblaaie gestuur, so 4 van hulle. So ons kan nog daaroor praat, terwyl julle dit op die skerm sit, wil ek gaan vir julle iets noem. Wat vir my regtig interessant is dat hierdie twee boeke, ons het nou oor perk gepraat en oor agtergrendels, wat nou twee erotiese boeke is wat ons spesifiek gelaat skryf het vir die intyd van inperking. Maar as julle byvoorbeeld gaan lees die Jeanette Paul se Survivor trilogie wat nou al voor inperking verskyn het en gaan kyk net hoe ongelooflik relevant dit is vir vandag se tyd. Is dit nie interessant om te sien hoe sekere boeke uiteindelik 'n relevantie kry binne 'n sekere konteks nie. Elkeen van daai vyver vrou trilogie het op 'n manier iets te sê vir mense wat in inperking vasgevang is, want dit gaan uiteindelik oor inperking. Al is dit nie geskryf vir corona nie. Al is dit gepubliseer voordat ons weet ek wil die laaste boek het dalk al verskyn toe corona in China was. Ons het nog vry rondgeloop in Suid-Afrika toe daai boek verskyn het. En dis wat dit so wonderlik maak. Is julle dalk lus om te praat oor die romansas, want ek is opgewonde oor ons romansa. As Annelies hulle net gou in die studio sal sit, daar sy. Daar's vier van hulle. Ekskuus, ek luister Trisa. Ja, ek wou sê dis eintlik Alta se afdeling hierdie, Alta Kloete. Ja. So, maar ons luister aandagtig, vertel vir ons. Nee, die enigste rede hoekom ek gedink het ek wil graag net iets hieroor sê is juist as Lapa, hierdie is romanza is bietjie soos ons kleinsis. Ons is verskriklik lief vir romanza. Jy weet ek wil enige man sal ek het 'n kleinsis wat 10 jaar jonger is as ek en jy weet niemand mag iets oor haar sê nie dan weet dis maar bietjie ons romanza as ek voel. Dis ons kleinsis. Ons is vreeslik lief vir haar. Nou ons kleinsis word in Junie maand 15 en dis hoekom ek nou net hieroor wil net iets oor hierdie boeke gaan sê. Ek gaan nie in detail oor elkeen praat nie. Dit is wat Alta 'n kenner op is. Ek is nie 'n kenner nie.
Maar die rede, julle sal sien, hierdie is zwart en wit. Al ons andere romans, daar sit natuurlijk kleurvoorblaaie op. En julle sal ook sien dat hierdie mate van, ek kyk net na die ene, tweede van links af, ek wil dit, dat is so iets klassiek aan elkeen van hierdie voorblaaie. En die rede is baie eenvoudig, omdat ons 15 jaar oud is, in juni, is hierdie boeken, dis die eerste vier romans wat ooit verskyn het, wat weer gepubliseer gaan word. So mense hierdie gaan versamelstukke word. Ja, en hulle begin van 1 juni af word klas e-boeke verkoop. Alta sal baie meer te vertel as wat ek nou kan vertel. Ek is maar net die bemarker, ek is die back, sy is die brein. Dis nogal vir ons ook belangrik, en uiteindelik gaan hulle ook natuurlijk as peerboeken verskyn, überhaupt natuurlijk. Ons het net nog gepraat oor die verskynsel peerboek, e-boek, gewoonlik, in die tyd van nie COVID nie, verskyn die boeken omtrent dieselfde tyd. Natuurlijk op die oomblik het ons die probleem dat ons papierboeken is nog by die drukkers, daar die boeken is by die drukkers, maar die drukkers mag nie voltyds werk nie, die drukkers moet soos alle ander mense op hierdie stadium, moet hulle sosiale afstand hou, hulle werk dikwels langs skofte, maar minder mense per skof en dies meer. So boeken word op die oomblik later afgelever as gewoonlik. So dis ook hoekom ek net noem, is dat die e-boeken gaan waarschijnlijk van begin juni af beskikbaar wees, die p-boeken sal kom. En ons Romanza Club sal dit ook met ander woorde kry. Ons Romanza Club is natuurlijk een fantastische plek om boeken goedkoop te kry, want nie net kry jy Romanzas teen een speciale prijs nie, jy kry ook Lapa's boeken teen een enorme afslag as jy aan die Romanza Club behoort. So dit is regtig die moeite werd om in te skryf op ons club. Mense kan gewoon verlaat. Okay, ek dink jy sal op een stadium Alta se gas moet wees, dat jy meer in diepte oor die roman dat so kan praat. Ja, ek sê weer, ek wil jylle die regte skryf daar gemaakt. Alta is nie net een skryver van romanzas, wanneer sy as Marilee Kloete skryf nie, maar sy is ook een kenner van die romanza. En ja. Ek lees gereeld romanzas, maar sy is een kenner, ek is nie, ek sê, ek is maar net, ek is die mooie eens, sy is die slim ene. So. So, maar daar is ook een van my ander gunstelingsskrywers wat ek verneem bring iets niets uit, en dit is Dr. Hans Du Plessis. Ja, wil jy omgegaan in die atelier, in die boek, sy voorbeeld in die atelier inbring, dan praat ons gou daar oor, want dit is nou juist ook, dit is ook een van die goeders waar ons nogal op hierdie stadium, en ek wil gaan specifiek oor hierdie drie boeken sê, want die is nou juist weer iets rondom die e-boek, p-boek, ding wat nogal belangrijk is, en ek wil dit baie graag net vir ons luisteraars ook sê. Die interessante ding rondom iets soos die opstand van Poppy Nell is, dit is omtrent een maand lang as e-boek beskikbaar, en weer is dit so aan die begin van my geland het. Aan die begin van my was ons drukkers toe. Mm-hmm. So dit word nou gedruk, en het sal later in juni maand verskyn. Dan as ons nou heel rechts op ons skerm is daar een huis vir altyd van Cecilia Norquet. Die rede kom ek graag oor hierdie boek wil praat is, dis nou weer een boek wat saam met Kanaan, jy het die ander dag met Sophia gepraat, so ek gaan nie veel oor Kanaan sê nie, dit is een wonderlijke gesprek nie te los, baie dankie daarvoor. Maar Cecilia Norquet se huis vir altyd is nou weer eens een van die boeken wat nog amper profeties is. Dis een vrou wat haar man sterf in een ongeluk op een microlichte vliegtuig, en jylle sal moet gaan lees waar sy vinger was, daar was ander vrou ook in die vliegtuig, ek gaan nie sê, nie op die lucht nie, dat sal kinders wat luister, maar so in die gemors, erf sy dan niks, want hy nou ja, dis gemors, sy sit uiteindelik in die klein dorp in een huis, waar sy ongelukkig is, en dan, sy is eindelijk afgesonder, sy is eindelijk in inperking, nie omdat sy moet wees nie, maar omdat sy afgesonder is van die rest van die gemeenskap. En uiteindelik die manier hoe sy haar inperking, en onthou hierdie boek is geskryf lang voor corona, ne, het nou eers verskyn, hierdie manuskrip werk ek al die hele rukkie aan. Maar die interessante ding is weer eens, gaan kyk hoe relevant is hierdie boek. Hy het nou pas verskyn, en hy gaan, eersdaags gaan hy wel, gaan hy lorry bestuurders om vir ons in die winkels hee, so hy gaan baie binnenkort in die winkel wees. En dan heel links het ons sit dan nou die Madeleine Rust. My naam is Legio. As jylle die Bybel ken, wat natuurlijk een boek is wat enige persoon maar mag lees, of jy nou religieus is of nie, dis een moed om enige letterkunde te verstaan.
My naam is Legio, is een Bijbelse verwijzing waar Jezus met iemand praat wat sê, hy is van duivels besit. En dan vraag hem wat is je naam? En hy sê, my naam is Legio, ek is baie. Nou, dit is waar hierdie boek vandaan kom. Renata Malan is terug, die van julle wat, ek is mal oor Renata Malan, sy is terug. En ja, sy is terug. En so weer eens, hierdie boek sal van Junie af as die boek beskikbaar wees. En dan sal het die hele, waarschijnlijk so vroeg, einde juni, begin juli, sal het ook as peerboek in die winkels wees. En asjeblief mense, ons boekwinkels, jylle kan nou al by, jylle kan rechtig hierdie boeken nou al by een goeie boekwinkel gaan ondersteun. As jy nou vir Graffiti bel en sê, ek wil Madeleine Rust boek hee, hou hom vir my, dan sal Leonie het vir jou gee. As jy na Bargain Books toe gaan en sê, Isaac het nou net gepraat oor hierdie boek, vraag vir die bestuurder moeite doen om die boek vir julle te bestel, geen nou of hulle daar geld, hulle sal het vir julle kry. Dit is rechtig, ons moet ons boekwinkels ondersteun, dit is een enorme belangrike deel van die boekhandelketting, en hulle kry zwaar, ek kan net op een forum soos hier, die sê baie dankie, dat ons ook mag vraag dat mense hulle winkels ondersteun. Ja, absoluut. Nee, asjeblief, want in elk geval, ek denk, mense het sekerlik, baie mense het een boekbudget, en daar is geen rede om nie nou jou boek geld uit te gee nie. Jy kan het nog steeds doen in hierdie tyd wat jy nou nie kan nou in die winkel toe gaan nie. Daar is ook iets wat ek wil vraag daar oor, terwyl Annelies nou van budget praat. Bibliotheke. Ek sê altyd vir mense wat vir my sê, ek het nie geld om te lees nie, dan sê ek gaan bibliotheek toe. Die bibliotheke koop toch ook die boeke aan en die skrywer kry toch ook sy snijkie brood, sy tantieme, uit daar die boek. Ek wil het baie duidelik maak, ek wil het baie duidelik maak, dat jy helemaal correct is, ja. Jammer, wil jy aangaan? Nee, ek is net, ek wil seker maak, en ook dat mense hoor uit die perse bek, dat het wel okay is, want die vraag word so dikwels gevra, maar kry iwers iets as jy dit uit die bibliotheek lees, ja, lees dit voordat jy een boek onrechtmatig verkry. Ja, lees dit. Moet nie een boek stil. Gaan bibliotheek toe. Die rede, ek wil dat net gauw hier iets noem, in een plek is die Verenigde Koninkryk, ons noem het Engeland terloos, maar daar is meer as een land in die Verenigde Koninkryk. Daar bijvoorbeeld het stelsel waar skrywers, wanneer boek uitgeneem word, word daar een baie klein deelkie iwers in een fonds inbetaal. So skrywers kry eintlik nog een additionele fonds ook. Ons het nie daar voorreg in Suid-Afrika nie. Ons het wel een maatskappy met naam van Dalroo, wat uiteindelik vir ons help om skrywers wat op ander plekke tantieme insamel. Hulle help ons ontzettend baie, ons help baie naam met Dalroo saam. Die muziekindustrie is totaal afhankelijk van Dalroo natuurlijk. Maar ek wil het baie duidelijk maak, dat enig iemand wat onder bibliotheek ondersteun ook uiteindelik vir Lapa en alle andere uitgevers. Daar die bibliotheek koop aan. So in die eerste plek is daar die boek aangekoop. In die tweede plek, dis een fysische boek. Dis nie asof jy dit nou kopieer en weggee nie. Dit is een fysische boek wat jy uitneem en wat jy lees. En ek is jammer, het nou net iemand by my deur gestop, maar iemand anders sal die deur oopmaak, net ons honde het nou gaan te welkom. Die prachtige hondjie van jou op Facebook gesien, hy is so mooi. Ja, ek is Annelies hondjie, maar terwijl ons honde praat, ek wil nou nie kinders gelijkstel aan honde nie, maar julle bring ook kinderboeke, nuwe kinderboeke uit. Ek moet vir julle sê, daar's twee kinderboeke wat ek baie graag wil uitlig. Julle kan dit dag op die skerm sit as julle wil, want dit is totaal uiteenlopende boeke. Ek gaan begin met die ene wat nou rechts op die skerm is, die diereverkenners, terwyl ons nou oor diere praat, waar eindelijk gaan albei oor sekers en oor diere, maar die eerste boek, die diereverkenners, is een boek wat geskryf is, dis aan Engelse boek, en dit is vertaald dier Jaco Jacobs, in eerste plek natuurlijk fantastische vertaling, maar Lola is een ijsbeer, en sy stel belang in planten. Nou, as jylle nou al prentjies gesien het oor die Antarctica, dat is nogal wit daar, daar is blomme, maar nie baie nie. Dan sê haar opa vir haar, haar opa was een avontuur hier, en sê, maar my meisiekind,
klim in een boot en gaan iewers heen. En dan klim Lulu aan een boot en sy roei naar die Amazone toe. En sy gaan soek die singende orchidee. Nou, die rede hoekom ek hierdie boek uitleg, is nie net is het een heerlijke kinderboek nie, maar vir volwassenes, daar is ook stories achter. Achter in die boek, en ek het die kopie hier, julle moet asseblief die boek gaan koop en hom lees, maar achter in die boek is daar iets wat vir julle sal vertel, dat daar is drie, dit is gebaseerd op die werklike lewe van drie vrouwe avonturiers, wat ook in die ou dae wou wetenskaplikes wees, en omdat hulle vrouwe was, kon hulle nie hulle werklike volle potentieel bereik nie. Die een moes haarself as 'n seun vermom om op 'n boot te gaan werk om uiteindelik uit te kom. En dit trek my by 'n boek wat nou niks met Lapa te doen het nie, maar wat ek tog net wil aanbeveel vir enig iemand wat belangstel. Barbara Kingsolver, party mense sal haar ken as die skrywer van The Poisonwood Bible. Ja. Sy het baie ander geskryf. Hierdie spesifieke boek, Unsheltered, wat ek nou net vir julle gewys het, gaan onder andere oor... Goed, ek wys hom baie graag weer. Dit gaan onder andere oor die wetenskaplike met die naam van Mary Treat. Nou, Mary Treat is iemand wat ons nog nooit van gehoor het nie, maar dit was iemand wat vir Charles Darwin gehelp het met sy werk. En Charles Darwin het baie van haar gedink. Weer eens, sy was 'n vrou. Ek noem hierdie twee boeke nou absoluut saam, so ek sê die boek wat ons, die Lula boek, is een wat Lapa nou uitgegee het, die andere een is uitgegee, die het totaal ander uitgewer, dis 'n Faber en Faber boek, so dis glad nie eers in ons stal nie, maar dis werklik fabelagtig, en as jy 'n feminist is, moet jy dit lees, dis a wonderlijke boek, enige man wat 'n feminist is, moet dit ook lees, dis fantastisch. Jammer, ek wou net sê, Barbara Kingsolver is een van my gunsteling skrywers. Haar boeke is ongelooflik. Ek kan enig ene lees, en hierdie een stel nie te leer nie. So ja, as jy dalk die skerm gou weer wil terugbring, die ander boek waaroor ek baie graag wil praat, is a boek wat nog nie op die rakke is nie. Weer eens, hy sou al gewees het as het nie was vir COVID nie. Ons verwacht die boek enige dag van die drukker af gaan kom en ingeneem geword, so oor sy twee weke gaan julle om daar kan verwag, maar weer eens, gaan nou al na jou plaaslike boekwinkel toe en sê vir hulle, jy wil baie graag Janneke Schotveld se boek hê, die koning se paddeboutjies, paddebilletjes natuurlijk, op sy Nederlands, en dit is 'n Nederlandse boek, wat natuurlijk ook weer ons dierbare, kikkerbilletjes, daar is hy, ja, echt wel, hè, Ja, de kikkerbilletjes van de koning en ander sprookjes is die, dit is correct, ja, is die correcte titel. En in Zuid-Afrika heet hy net die koningse paddeboukies. Maar, Janneke Schotveld het hierdie baie alwerigse nogal even stoute boek, so het is vir kinders gaan dit kan geniet en gaan kan lees. Maar, daar is bijvoorbeeld een prinses wat nie baie over prinsen is, sy verkies ander prinsesse. Daar is regtig fantastische goed, die paddeboukies, ek wil nou nie die story te veel weggeen nie, maar dit is 'n koning wat baie graag paddeboukies eet, of dan 'n kikkerbilletjes op sy Nederlands, totdat natuurlijk julle weet wat in sommige sprookjes gebeur, party konings word paddas, genade, ek bedoel, hierdie boek, daar is die story oor die heks, Hetty, wat al besem kry vir al verjaardag, maar sy hou nie van vlieg nie. Ek wil, wat ek anders net wil sê, is hierdie boek word as wenkbrauw uitgegee, by Lapa, onder daai wenkbrauw, onder daar die druknaam, want dit is 'n boek wat 'n paar wenkbrauwe gaan lig. Maar ons is verskriklik opgewonde daar oor, en weer eens, die twee boeke, soos ek sê, is totaal verskillend. Lula kan jy met enige iemand deel, is die mooiste, oopste, skoonste, prachtigste boek, daar is niks vreemd aan nie, maar uiteindelik het dit 'n boodskap, dat so vreemd soos het vir een ijsbeer is, om in die Amazone te gaan werk, so vreemd was het vir vrouwens geweest om te sê, ek wil wetenskaplike word, en dis dan nou waar Barbara Kingsolver se boek ook inkom. Ja. En ek wil hier sit nou gesels met twee vrouwe, wat baanbrekers werk doen in Suid-Afrika, en dit is uiteindelik precies wat Lula ook dan nou sê, is vrouwe kan baanbrekers werk doen, so dankie daarvoor. En dan sê ek die ander boek, wat ek net wil noem, wat binnenkort by julle winkels gaan wees, gaan bestel het nou al asjeblief, is binnenkort beskikbaar, en dit gaan so paar wenkbrauwe lig, omdat het sprookies een bietjie op sy kop draai. Die vergelijkende boek, wel dit vir volwassenes geskryf is, was natuurlijk Griet skryf een sprookie.
Hierdie boek is evens meer vir kinders, maar dit is onder wenkbrauw uitgegee, so onthou dit, dit is nou nie heeltemal vir die heel preutse mense nie, dit is een heerlijke boek, ek is baie trots daarop. Wonderlik, ek wil net gauw na die kommentaar toe gaan, die mense, allemaal sê vir jou hallo Isak, ons sê elke keer, ons kan ongelukkig nie vir allemaal hallo sê nie, maar jy is baie mense, ek sien ook die potgieter, kyk ook saam, en Alta is hier so, en een hele paar van die ander skrywers, en dan baie van ons mense wat nog ons van die begin af ondersteun, soos Joe Els, klomp mense is hier so, en ek sien Alta, ja, en Anjun, en ek sien Alta sê, ek wens Isak kan gereeld vir ons van nuwe boeke kom vertel, ek dink ons moet dit dalk reël, dat dit meer gereeld gebeur. Dit is een groot voorreg om hier te wees, so ja. Want ook, daar is anders slim mense, wat ook kan praat oor boeke, en waarschijnlijk het op sommige opzichte selfs beter kan doen as ek, maar ek help baie graag, dit is vir my lekker om oor boeke te praat, ek is vreselijk opgewonde daarover. Ja, dit is wonderlik geweest, baie dankie. Ons dankie. Moet seker klaar maak, Netrisa, het jy nog iets om te vraag of te sê? Nee, wat, ek dink ons het tussen ons drie het ons gesê wat gesê moes word. Ek dink die mense het 'n baie beter idee wat nou aangaan en hier uit hierdie gesprek het sommer nog twee nuwe gesprekke gevloei wat gaan gebeur. So baie dankie Isak en baie dankie vir Lapa se ondersteuning van die begin af en vir nou en vir hierdie absolute onverwagse komplimente en gesprekkie oor boeke Makranka, baie dankie, ek het dit glad nie verwag nie, dankie. Ons is baie trots op boeke Makranka en dit is vir my 'n enorme voorreg om dit met julle te mag deel, so dankie dat julle my genooi het, dit is regtig lekker om hier te wees. Baie dankie, en dankie vir allemaal wat saam kom kyk het, ja, sonder julle kan ons dit ook nie doen nie, ja. Ja, nee, dit daad. Kyk ons op YouTube, ja. Dit is ook nog een baie cool. Dit is wat so wonderlik maak, is na die tyd gaan kyk het op YouTube. Ek moes die ander dag, het ek ingesit op een van julle directe sessies, en toe skielik te gebeur daar iets, en ek kon nie klaar kyk nie. Natuurlijk het ek onmiddellik, toe julle vir my sê, dis op, toe het ek gaan kyk, en ek het verder gekyk, en dit was heerlik gewees. So, julle doen fantastische werk, dankie ouwe, en dit is vir ons fantastisch om te kan meedoen. Baie dankie. Dankie. Lekker middag, vader. Dankie allemaal. Dankie allemaal. Tot ziens. Bye.